gaan vir jou twee plekke lees vanmorgen. Die eerste plek was waar ons nou net gelees het, en ons gaan het weer lees, 1 Korintiërs 7 vers 23, ons gaan net vers 23 lees. En daarmee saam gaan ons dan 2 Samuel 4 vers 4 lees. In Korintiërs 7 vers 23 en 2 Samuel 4 vers 4. Julle is duur gekoop. Moenie slawe van mense word nie. Julle is duur gekoop. Moenie slawe van mense word nie. 2 Samuel 4 vers 4. En Jonathan, die seun van Saul, het een seun gehad. Lam aan al twee voete. Hij was 5 jaar oud. Toen die tijden aangaande Saul en Jonathan uit Israël gekom het. En sy oppasser het hom opgetel en gevlug. Maar terwijl zij in haar haastigheid vlug, het hij geval en lam geword. En zijn naam was Mephiboset. Die gedachte wat die Heere in my hart gesprek het in die week, om u daarmee te bedien, vind ek, en ek wil het saamvat uit hierdie twee tekste uit. Het opsom met die thema verlam deur jou verlede. In 1 Korintiërs die 7de hoofstuk vers 21 tot 23 vind ek Paulus se lering aan mense wat gedurende daar die tijdstip van hulle lewe slawe was. Maar hulle het Christus Jesus as verlosser aangeneem en hulle het in geloof na God gekeer. Ten spuite van die omstandighede waar hulle was, het hulle een besluit geneem om hulle lewe aan die Here te gee. Het is baie duidelik uit Paulus' skrywe, dat hier die mense een of ander worstelstryd in hulle innerlijke mens gehad het, as gevolg van die positie en die stand van die lewe waarin hulle verkeer het. Hulle was slawe. In vandagse era is ons nie baie bekend met die konsep van slavernij nie. Maar in die Bijbelse jare en selfs daarna was daar mense verkoop vir geld om ander te dien. En so het hulle slaaf geword van iemand vir wie hulle gewerk het. In vers 21 forceer Paulus die denke, die gedachte, van hierdie mense wat in hierdie omstandighede van slavernij vastgevang is in 'n ander richting. Hy dwing hulle om iets te verstaan van die posisie waarin hulle verkeer en nie vas te kyk teen hulle persoonlike fisiese omstandighede nie, maar om iets te snap van dit wat gebeur het toe hulle die Heere Jesus Christus aangeneem het. En die Bijbel verklaar dat elkeen wat Christus aangeneem het, het een nieuwe skepsel geword. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, God het alles nie kon maak. Dis nie waar ek en jy is, in hierdie lewe wat tel nie. Dis nie wat sy klere ek aan het, wat saak maak nie.
Dis nie wat se voertuig ek ry of wat se kwalifikasie ek het. Rarig verskil maak nie. Wat 'n verskil vandag maak is wie ek in Christus is. Ek is vrygemaak deur die bloed van die lam. Maar omdat ons nie die konsep verstaan nie, sukkel ons dikwels en probeer ons onsself verdien en probeer ons iets wees wat God nie wil hê ons moet wees nie. En Paulus sê vir hierdie slawe, moenie bekommerd wees nie. Dink anders oor julle situasie. Is jy as slaaf geroep, laat dit jou dan nie kwel nie. Maar as jy ook vry kan word, maak deur daar, maak daar des te meer gebruik van, dan tref hy 'n kragtige vergelyking tussen daardie slawe en die mense wat nie in slawerny was nie, maar wat ook tot geloof gekom het. So wat doen hy? Hy trek 'n parallel tussen die slawe wat gered is en die mense wat nie slaaf is nie en gered is, en hy sê vir hulle, net soos julle slaaf van die mense is by wie julle werk, wil ek vir julle sê vandag, is elke een wat die Here Jesus aangeneem het, ook 'n slaaf van Christus, en dit wat ons vandag verstaan, ek is geroep om God te dien. Ons verstaan, jy's vry, maar jy's vry in Christus. Hoekom? Want my hele lewe moet ek inrig om God te welbehaag, om Christus te dien, my koning, as my verlosser, as my Here, vir die prys wat hy vir ons betaal het. Wat 'n openbaring uit hierdie drie verse in die Bybel. Jy sien, kind van die Here, ons is nie wie mense sê jy is nie. Ons is nie wie my vlees wys ek is nie. Ons is wie ons in Christus is. Wat 'n stuk vrymaking. Die dag toe ek dit snap in my lewe, het my verlede van my skouers afgeval. Die oomblik toe ek dit verstaan, en die desperate soeke na aanvaarding en die dinge wat my gekwel het in daardie jong dae van my lewe wegraak. Dit het nie meer saak gemaak nie. Vrygemaak deur die bloed van die lam. Die eindresultaat van ons redding deur Jesus is een en dieselfde vir almal. Ons is almal gered met net een hoop en een fokus om Christus te dien. Want die senior is in 'n posisie geplaas waar jy is omdat God jou daar wil gebruik. Daar is plekke waar ek nooit sal uitkom nie, daar is plekke waar ander nie sal uitkom nie, maar daar is 'n plek waar jy kan uitkom. Daar is mense wie ek dalk nooit in my lewe sal kan bereik nie, maar daar is mense wat jy kan bereik, omdat jy op die plek is waar God jou gesit het, en daar moet jou lig laat skyn, want 'n lig op 'n berg, sê die Here, kan nie toegemaak word nie. Moenie jou lig vanmôre vat en het onder 'n emmer sit, omdat jy nie verstaan wie jy is nie, omdat jy nie jou identiteit in Christus ooit gevind het nie. Jy moet vandag verstaan, jy is nuut gemaak. Moenie laat die wêreld jou afkraak nie, moenie laat die wêreld jou wegstoot nie, moenie dat die wêreld kind van die Here maak asof jy niks is nie. Ja, in hulle oë kan jy niks wees nie, maar in God is jy 'n koningskind. Jy's beklee met 'n wit kleed van geregtigheid en heiligheid. Almal van ons behoort dieselfde fokus te hê. Hoor wat sê Paulus in Galasiërs 2 vers 20, ek is met Christus, ek is, sê bietjie ek is met Christus
gekruisig. Paulus sê ek is. Hy sê die slaaf is. Die vryman is. Die tuinier is. Die prokureur is. Die onderwijzer is. Die bankklerk is. Die staatsambtenaar is. Met Christus gekruisig. En ek leef nie meer nie. Maar Christus lewe nou in my. En wat ek nou, na my bekering, na my oorgawe aan Jesus, wat ek nou in die vlees lewe, maak nie meer saak nie, maar ek lewe deur die geloof in die Seun van God, wat my, en dis die sleutel, wat my vry gemaak het, wat my lief gehad het, en homself vir my oorgegee het. Hierdie bloed is vir jou oorgegee vandag, vir my oorgegee, dit is een persoonlike voornaamwoord, kind van die Here. Dit is nie net vir ander mense bedoel nie, dit is vir elke mens wat het wil vat, dit is vir elke mens wat het wil gryp, daar is vandag vryheid vir jou, daar is vandag vrede vir jou, daar is vandag voorspoed vir jou, daar is vandag liefde vir jou, maar jy moet het vat, dit behoort aan jou, maar weet jy, daar is ook vergifnis vir jou, vergifnis om jou vry te maak van die verkeerde dinge in jou lewe. Hoekom? Want ons kan nie met onvergifnis in ons hart loop nie. God het gekom om ons vry te maak deur sy vergifnis. Om Christus te dien is 'n volmaakte vrede en 'n vryheid en 'n volmaakte rus op sigself. So wanneer ek die Heer Jesus ontdek het, wanneer ek my lewe in sy hand oorgegee het, dan kom daar 'n vrede in my, ongeag wat die onvrede rondom my is. Ek lewe doelgerig, ongeag die chaos wat om my heers. Ek stap deur omstandighede, sonder om te twyfel, want ek weet hy wat met my is, is groter wat in die wereld is, want alles werk ten goede vir hulle wat die Here lief het. Moet nie bekommerd wees van waar jy nou is nie. Al wat ek vir jou vra vandag is, bewaar jou hart. Meer is alles wat bewaak moet word, want daarin is die issues van die lewe. Ons moet oppas waar mense ons seer maak, waar mense ons te naak, waar die lewe ons laat val het, dat ek nêrens op daai plek gaan vashak en agterbly in die genade nie. Sien kind van die Here, niks in hierdie lewe behoort meer 'n verskil te maak nie. Ek wil jy moet vandag verstaan, ek sê so baie keer vir mense, wanneer ons hulle in berading sien, wat sukkel om hulle self in Christus te vind. As Christus jou vry gemaak het, het hy jou heel gemaak. En as Christus jou heel gemaak het, behoort niemand jou ooit weer skade te kan doen nie, met sy woorde, met sy dade nie. Hoekom? Want ek weet wie ek in Christus is, dis nie wat 'n mens aan my kan doen nie, dis wat God met my doen. Elkeen van ons behoort volkome vry te wees. Geen mens behoort my ooit weer seer te maak. Dit sê nie, hulle gaan nie probeer nie, maar hulle behoort nie. Hulle gaan jou dalk plat slaan, maar staan op. Hulle gaan jou dalk poekie, en jy gaan struikel, maar kom op jou balans. Ek en my gesin die afgelope tyd, kom deur 'n tyd, waar ek baie duisende rand verloor het, omdat 'n man homself gelikwideer het, en my geld gevat het in 'n ander man se projek, daarmee klaar gemaak het.
Dis 7 maanden later. En alles is chaos rondom mij. Want mijn beplanning het niet gewerkt zoals ik het beplan het niet. Want God terug mijn voetstappen. En al wat ik kan doen is, ik hoef niet in mijn hart haat te draaien. Ik hoef niet in mijn hart kwaad te worden. Ik hoef niet in mijn hart hier die verbittering te heen. Hoe kom niet? Want Christus heeft mij vrijgemaakt. Ik weet wie mijn vader is. Hij is die bezitter van alles. En alles wat ik heet is zijn man. Ze komt vanmorgen. En raak vrij van dat wat jou vasthoudt. Raak vrij van die dingen wat jou bind. En kom los in die naam van die Heere. Hoekom? Want Christus is die een wat mij in jou losgekoop het. Pastoor, hoe ga je dier het kom? Ik weet niet. Wanneer ga je dier het kom? Ik weet niet. Al wat ik weet is, hij wat in mij is, is groter als hij wat in die wereld is. Hij loopt met mij een pad wat ik niet ken nie. Want in die pad wat ons langs gaan, sê die Heere, sal ek jou lei. As daar een rooisje kom, sal ek jou deur dit vat. Ek sal jou vry maak. As die Heere voor jou staan, sal ek die mure laat inval. Maar God sê, kom, ek maak jou vry. So moet nie kyk na waar jy is nie. Moet nie vasthou aan dit wat mense aan jou gedoen het nie. Geen mens behoort jou ooit meer seer te maak nie. Geen mens behoort jou verder af te kan kraak nie. Geen mens behoort jou verder te verneder nie. Of te na te kom nie. Hoekom? Want die slaaf, fysies of emotioneel of geestelik, wat in die Heere geroep is, is dis 'n feit, dis afgehandel, is 'n vrygemaakte in die Heere. Is jy vanmorgen een vrygemaakte in die Heere? Of hou jy vast aan dit wat jou terugtrek en dit wat jou verlam om jou potentiaal in Christus Jesus te bereik? Hoekom in vers 23 sê hy, want jylle is dier gekoop. Soos 'n fisiese slaaf in die Bybelse tyd gekoop is met geld, kom die Heer en hy sê, ek het die hoogste prijs vir jou betaal, word my dienaar. Maar dit maak jou vry. Jylle is dier gekoop, moet nie slawe van mense word nie. Jy sien, jy is dalk nie vandag een fysiese slaaf in die lewe nie, maar oor die afgelope 30 jaar het ek iets geleer, dat allemaal van ons tot een minder of een meerdere mate slawe van ons verlede is. Allemaal van ons sit met dinge waar door ons gekom het. Jy moet mooi verstaan, ek kan nie vandag vir jou oordeel nie, want ek is nie in die skoene waarin jy moet veg nie. Jy kan my nie vandag oordeel nie, want jy is nie in die skoene waarin ek moet veg nie. So luister mooi kind van die Heer, ons is vandag nie dalk fysiese slawe nie, maar as baie ander dinge in hierdie lewe wat ons slawe gemaakt het, waarvan ons slawe geword het, ty mense skuil achter allerhande verslawings en allerhande ander dinge, hulle het slawe geword van externe middele, ander mense het slawe van ontvlugting geword, ander mense het slawe van expressie geword, ander mense het slawe geword, hulle het maskers op hulle gezicht, hoekom? Want allemaal van ons probeer die seer in ons leven wegsteek. Maar vandag moet ons verstaan, ek moet die seer laat gaan. Ek kan nie, dit vasthou nie. Want as ek het vasthou, gaan dit my doodmaak. As het my vasthou, gaan dit my terughou. Ek moet dit laat gaan. Ons het so dikwels die produk geword van vrees. Ons het so dikwels die produk geword van teleerstelling. Ons het so dikwels die produk geword van skuldgevoelens of minderwaardigheid of mislukkings. Hoekom? As gevolg van woorde van mense,
die optreden van andere mensen, van die toedoen van omstandigheden, van die proces waarin ik groot geword het, die omgeving waarin ik blootgestel was, het my lewe verneder. Jy sien dinge deur mense gedoen, wat van ons emotionele en geestelike en selfs fysische slawe maak. Dinge uit ons verlede, wat ons totaal verlam, omdat dit ons denke oorheers. Jy sien hier die goed lê in ons onderbewussyn. En wanneer goed gebeur, dan het ons een veilige plek, ons noem dit in berading, een coping mechanisme, waarin ons gaan. Hoekom? Want ek is geroep in liefde, positie en waarde, dis die skippingsmodel, waarin die sondeval het het bang, skuldig en niks werd geword. Daar die drie dinge is omgeruil, ons sit met negatieve waardes, wat ons levens rig, in plaas van dat ons uitkom by liefde, positie en waarde, vrees ons, ons voel skuldig en ons voel niks werd. Jy sien kind van die Here, Paulus sê, moenie slawe van mense wees nie, moenie slawe van mense word nie, moenie slawe van optrede, van woorde, van dinge wat met jou gebeur, met omstandighede, word nie, want jy is dier gekoop, deur Jesus se offer op Golgotha. So baie mense sukkel met onvergifnis, omdat hulle die slaaf geword het van mense, wie hulle te na gekom het. Anders sukkel om Christus se beeld aan te neem, omdat hulle selfbeeld iewers in hulle verlede vertrap is. Ander het nie innerlijke vrede nie, omdat hulle hart woede en agressie en frustrasie diep in hulle hart bære en dit koester as gevolg van die gebeure van die verlede. Dink terug oor jou lewe, dat jou lewe net so 'n bietjie voor jou afspeel, dan sal jy vinnig agterkom waar skeef geloop. Ons het een tyd met 'n vrou gewerk, sy was 36 jaar, 'n boemelaar op die straat, sy was 'n baie bekende vrou in die noorde van Pretoria, van Pretoria Noord omgeving, sy het altyd op die hoeke van die straat gebedel, sy het die helderste blauw oog gehad, as jy in daar die ijsblauw oog kyk, dan kon jy nie dink dat iemand sulke mooi oog kan hê nie, maar die vrou het verval in satanisme, hierdie vrou het verval in lesbianisme, hierdie vrou het verval in allerhande dinge, in drank, in verslawing, in pille, en noem dit wat jy wil, sy het alles uitprobeer, hoekom, want die woorde van mense, haar pa was een medische dokter, hy is wel gesiene man in die gemeenskap, maar hier die mens was so besig, dat hy nie baie tyd gehad het vir die dogter nie, en die ma was so bekommerd oor haar gewig, dat al wat sy gedoen het is, sy die hele dag probeer om pille te drink, en allerhande dinge te drink, as sy net die regte liggaamsgewig kan kom, en wanneer hierdie dogter vir haar lyk, of sy oorgewig is, dan is sy vir haar afgekraak, en gesê, jy is te vet, en hierdie kind het iewerster weggebreek, en sy het in die skool gekom, en hierdie vrou het nie die mooiste ou gesigie gehad, wat daar seker in die wêreld was nie, en sy daar by die skool gekom, en terwyl hulle daar in 'n kring staan, het die skoolhoof gekom, en eendag so in haar koppie gevat, hier in die laerskool rond, en haar koppie so na hom toe gedraai, en gesê, sy is toch nie so lelik soos allemaal sê, en jy kyk net hoe mooi is haar oë. En daar die woorde het haar plat geslaan, tot op die strate, vir oor die 30 jaar het buiten geblei kind van die Here. Ek wil vanmorgen vir jou sê, sy die slaaf geword van dit wat haar vashou. Sy het in hierdie diens gesit een morgen, ek weet nie hoe het sy hier ingekom nie, ek weet nie wie het haar gebring nie, ek weet nie hoe het sy hier uitgekom nie, maar daar die dag toe ek die volgende maandagochtend by die kerk aankom, toe is daar 'n brief onder die deur gestoot, wat is
jou siening rondom dit, en ek het met hierdie vrou begin werk op WhatsApp, en ek het met hierdie vrou begin deel op SMS'e, ek het hierdie vrou begin benader, hierdie gemeente het uitgereik na, ek wil vanmorgen vir jou sê, hoekom? Want Christus het gekom om jou vry te maak, hy het gekom om jou los te maak, hy het gekom om jou te red, hy het gekom om jou verlede weg te neem, jy is niet in Christus, man. Sonder veroordeling, vat hulle hande, rig hulle op, loop met hulle pad. Twee ander vrouwens het in die dienst gesit, ook verval in lesbianisme. Hulle kon nie hulle self vind nie, nie geweet wie hulle is in Christus nie. Dieselfde ding gebeur, toe die liefde van God ervaar, toe skryf die een vir my een brief, en sit hom onder die voordeur van die kantoor. Sy sê vir my, wat is jou siening oor dit en dat, en dit en dat? Ek sê, wat my siening is, is nie belangrik nie. Die enigste siening wat ek het is, Jesus het gekom om my en jou vry te maak. Maak saak waar ek is nie, hy wil jou red, hy wil jou verlos van die pijn van jou verlede, man. Daar die twee vrouwens het die Here aangeneem, die een is vandag gepastoor, sy preek die wereld vol. God sê vanmorgen vir my, hy sê vir jou, kyk voorbij jou gister, die dinge wat jou verlam, in 2 Samuel 4 vers 4 vind ons een vers, wat tussen die inlichting ingesit is, want het is een inlas vers, dit pas nie in by die inhoud van daar die gedeelte nie, dis asof daar een addendum tussen die gebeure is, iets wat God wil uitlig, wat hy in die hart van die skrywer neergepen het, en het in sy hart gesit het. Jy sien met Saul, met Saul sy seun Isboset, toe hy vermoor is, is daar geen troonopvolger meer in Saul sy geslag nie, en was daar niks in die padkind van die Here vir Dawid om koning te word oor die hele Israel, soos God met hom een verbond gesluit het nie. En Jonathan, die seun van Saul, het een seun gehad, lam, aan al twee voete. Hy was 5 jaar oud, toe die tyding aangaande Saul en Jonathan uit Israel gekom het, en sy oppasser het hom opgetel en gevlug. Maar terwyl sy in haar hastigheid vlug, het hy geval en lam geword, en sy naam was Mephiboset. Wat tragiese verhaal. Hierdie seentjie, dink jou in, 5 jaar oud, verloor nie net daar die dag sy geliefde papa nie, want Jonathan was sy vader, en Jonathan was sy geliefde in die oë van die Here. Hierdie seentjie verloor nie net sy pa nie. Hy verloor ook nie net sy oupa Saul, wat die koning was van Israel nie. Maar hierdie seentjie verloor sy hele toekoms in een oomblik. Toe die nuus van sy pa en sy oupa se dood hulle by die huis bereik, moes die vrou wat hom opgepas het om gryp om met hom te vlug. Hoekom? Omdat Israël se koningskap deur Saul, hy die enigste oorblywende kind was wat die troon kon opvolg van Saul. En sy het besef, as hulle hom vermoor, is daar nie een wat Saul kan opvolg nie. En in die warboel van die oomblik, in die chaos
van haar hart, die vrees, haar absolute verbindheid, verbintenis tot die koningse huis, haar loyaliteit. As oppasser tegen die koningse kinders, gryp sy die seentjie, en al wat sy weet is, ek moet wegkom, ek moet vlug met die kind, ek moet die lewe, ek moet die kind in die lewe hou, en in daar die oomblik toe sy vlug met hom, val die kind waarschijnlijk uit haar arms, en die kind het sy nek of sy rug gebreek, en hy was verlam aan beide, sy voetekind van die Here, 5 jaar oud. Sy hele toekomst was daarmee in. En hier die warboel, skrywe God hier die enkele vers vir my en jou neer, zodat ik iets kan verstaan van hier die kind met die naam van Mephiboset. En om die inhoud, die context te kan snap, en die gebeure te kan verstaan wat hier aangaan, moet jy verstaan wat die woord Mephiboset beteken. Mephiboset beteken the speller of shame. In Afrikaans beteken dit verdryf die skande, verdryf die oneer, verdryf die bejammering. Mephiboset, jou leven sal die verdrijver wees van die skande. Jou leven sal die verdrijver wees van die oneer. Maar wat het hy verstaan in sy opgroeijare van wat dit vir hom inhou, van wat dit vir hom beteken, want al wat hy ervaar is sy fysische toestand, is die nederlaag wat hy gelei het, is die wegstoot van waar hy was, na 'n plek waar hy nie wil wees nie. Met geen opvolger vir Saul se troon nie, maak God die pad oop vir Dawid, soos sy belofte vir Israel en vir Dawid vervul sal word. Hoekom, want Saul het God verlaat. Mephiboset word die produk van sy omstandighede. En deur die toedoen van ander mense en die gebeure buite sy beheer, tref nie net een ongeneeslike kondisie om nie, maar word hy 'n afhanklike, 'n slaaf van ander mense. Vrees oorheers sy lewe, terwyl twyfel en vraag domineer sy gedagtes. Sy selfbeeld en sy selfwaarde kry 'n onherstelbare knou deur die omstandighede waardeur hierdie kind moes gaan. In 2 Samuel 9 vers 8 sien ons hoe Mephiboset 'n slaaf van sy verlede geword het. Mephiboset was nie net lam aan beide sy voete nie. Hy was verlam in sy menswees ten opsigte van sy roeping en sy toekoms wat voor hom gelê het. Jy sien, hy word ontneem van sy vader toe hy 5 jaar oud was. Hy verloor sy oupa op dieselfde dag as sy pa. Hy verloor sy geleentheid as troonopvolger as gevolg van sy oupa se obsessie met Dawid en die sonde toe hy die heks van Endor gaan raadpleeg het oor die toekoms in plaas van God. Fisies is hy verlam en hy word die afhanklike van ander mense se genade. Waar is jy vanmôre as jy na jou lewe kyk? Wat ervaar jy in jou hart? Wat beleef jy wanneer jy op jou eie deur hierdie lewe loop? Jy sien sy verlede kos hom 'n prys. En terwyl hy konstant in vrees vir sy lewe groot word, begin hy homself sien as niks meer as 'n dooie hond nie. Wie van u
wil graag een dooie hond bij jou huis hê. Steek bykie jou hand op. Nou kom ek vraag dit so, net indien jy dalk sou geslaap het. Wie van u steek jou hand op, wil nie een dooie hond bij jou huis hê nie? Kom aan, steek jou hand, hou hom daarbo. Hoekom nie? Ons het twee uiters lewendige pitboele by die huis. Hulle maak my op. Die een het so gekrekelde gesig, sy kop is so groot. Die ander is so gentle lady, maar sy is kwaai. As hy storm, kom maar achter die heining. Pastoor Blier, as jy by my kom keier, hy is baie, hy hou niks van honde nie. Bel my eerder voor die tyd. Ek sal seker maak, ek maak hom vas met een ketting en een belt en achter die heining. Een dooie hond sal vir my niks beteken waar ek nou is nie. En hier is hier die man en al wat hy oor homself te sê het, ek is niks meer as een dooie hond nie. So met andere woorde, wie van julle wat julle hande opgesteek het wil om hee? Kom aan. Tannie wel, jou handjie was ook op, wil jy om hee? Amie, jy het ook twee honde, hulle is nie so groot nie, maar hulle is so aan een. Hulle praat saam op die telefoon. Wil jy om hee? Nee. Jy sien kind, Heer, ek moet iets verstaan van die verhaal. Mephiboset, the speller of shame. David onderhou sy verbond met Jonathan. Hy kyk nie dat die toestand van hierdie man nie. Hy het een belofte aan Jonathan gemaak. Die tyd toe Saul hom begin volg het, nadat hy Goliat uitgekleed, en die vrouwe begin sing het, 1000 vir Saul, maar 10,000 vir David, en bitterheid het in sy hart gekom, en wraak het begin oorneem, en het elke dag probeer om David se lewe van hom af te neem, maar Saul en David was beste buddies. Hulle was die grootste vriende, hulle was verkleef aan mekaar, hulle het vastgehou waar die een is, was die ander een. Hierdie twee mense het mekaar gedien, en Jonathan sê vir hom, ek gaan jou laat vrykom van my pa, maar jy moet my beloof, die dag as die Here jou koning maak oor Israel, soos wat God beloof het, moet jy my lewe spaar, as ek in die lewe is. En hy trek sy oorlogsklere uit, hy trek sy swaard uit, hy trek sy prinsklere uit, en hy gee dit aan David om aan te trek, en hy sê vir David, daar is een stuk van my op jou, en een stuk van jou is in my, ons sal by mekaar staan, en hier sien ons jare daarna, of een tyd daarna, hoe David hier die belofte vervul, en hoe David sy woord aan Jonathan gestand doen. Hoekom? Want David is die man na Godse hart, geregtigheid het in sy hart geseef hier, David het precies geweet wie hy is, David het precies geweet waar hy nou op pad is, David het precies geweet wat God met hom wil doen, David se verlede het nie vir ons saak gemaakt nie, wat vir ons saak gemaakt het is Godse wil vir sy lewe. En hy kom by hierdie man. Die Afrikaanse nuwe vertaling sê, en hy het weer voor David gebuig, en gesê, wat is ek toch aan u aandag, wat is ek toch dat u aandag gee aan 'n dooie hond soos ek. Die Engelse vertaling sê dat, I am not as important as a dead dog, so I do not know. Ek kan nie verstaan nie, why you should be so good to me. So hy kyk na homself en hy sê, ek verstaan nie, hoekom is jy so goed vir my nie? Ek verstaan nie, hoekom jy dit aan my wil doen nie? Want ek is niks meer as 'n dooie hond nie. Mephiboset, the speller of shame. Onverwags
word die skande, die oneer, die bejammering uit die weg geruim in die oogwink van een oomblik. Ek wil jy moet gaan oplet hoe hier die situasie in sy leven gebeur. Want dis die context van vanmorgen se woord. Nummer 1, 2 Samuel 9 vers 3. Hoe gebeur dit? Hoe het hy vrygekom? 2 Samuel 9 vers 3. En die koning vra, is daar nie nog iemand van die huis van Saul, dat ek die guns van God aan hom kan bewys nie? Toe sê Siba aan die koning, daar is nog een seun van Jonathan, wat lam is aan al twee voete. In 1 Samuel 20 help Jonathan David om te ontvlug, en in ruil daarvoor weet David, ek het een belofte gemaak, en ek moet my belofte gestand hou. En hy vra aan die mense rondom, om weet julle van iemand uit Salomo's, uit Saul se huis uit, en iemand sê, ja, Siba was sy dienaar gewees. En hy het al vir Siba, en Siba kom staan vir hom, en sê, is jy Siba? Ja, ek is. En hy sê vir hom, is daar iemand oor in Saul se huis, aan wie ek die guns van God kan bewys? En Siba sê, ja, daar is een man, sy naam is Mephiboset, maar hy is soos een dooie hond, hy is lam aan al twee voete, hy het vir jou geen potentiaal nie, hy het niks wat jy wil hê nie, daar is niks in hom oor nie, maar daar is een Mephiboset. Is daar nie dalk nog iemand uit Saul se geslag, aan wie ek my woord moet hou nie? In Genesis 12 vers 17 sluit God een verbond met Abraham, dat hy elke mens wie kies om hom deur geloof aan te neem, sal seën met diezelfde seën as wat Abraham geseën is. En in Christus word het vervul. Hy het gekom om ons vry te maak van ons sonde en die stryd van ons lewe. Vandag roep hy uit, o almal wat dors het, o allemaal wat stikken is, o allemaal wat sukkel, o allemaal wat worstel met armoede, o allemaal wat sukkel met krankheid, kom, as jy dors het, as jy behoefte het, kom na my toe. Hoekom? Want ek wil jou help. Ek wil jou verlos. Ek wil saam met jou die pad loop. Ek wil by jou staan. As jy verlam is deur jou verlede, sê die Here, kom. As David sy woord teenoor die gelowige Jonathan gehou het, hoeveel te meer sal God nie sy woord en sy verbond met my en jou hou, wat hy gesluit het in Christus Jesus nie. Ek wil vir jou vraag, het Jesus nie die lam is geheel nie? Het Jesus nie die oë van die blindes geopen nie? Het Jesus nie die stikkenheid en die stikkenis in die wêreld kom gesond maak nie? As jy vandag verlam is deur jou verlede, vandag is jou kans. Jy kom dalk deur die huwelik wat jou verwoes het. Jy kom dalk op 'n pad deur jou kinderdae wat nie maklik was nie. Jy het dalk onder 'n diktator groot geword. Jy het dalk die verwerping van ouers ervaar. Jy was dalk so ekstreem aan dissipline blootgestel, dat jy 'n weerstand opgebou het teen enige dissipline en rebels geword het. Die Here sê, kom, dors het. Dit is jou kans. Die tweede ding, die eerste ding wat die koning doen is, hy vra, is daar iemand? Is daar vanmôre iemand hier, wat sê, ek het God nodig? Is daar vanmôre, daar's hande wat opgaan?
Ek het die Here nodig. Is daar vanmôre iemand hier wat sê, ek wil hoor wat God vir my te sê het? Die tweede ding wat hier gebeur is 2 Samuel 9 vers 4. En die koning vra hom, waar is hy? En Siba antwoord, in Lodebar. En dis interessant, die Bybel, alles in die Bybel is tot stichting en lering. Wie van julle weet wat beteken Lodebar? Pastureless, weidingloos. Die plek waar geen weiding is nie. Daar is geen ruimte vir vooruitgang en seën in hierdie plek nie. Mefiboset se verlamming bring hom op 'n plek waar daar geen weiding vir sy persoonlike lewe is nie. Daar's nie ruimte nie, daar's nie rus nie. Hy sit met hierdie warboel van gedagtes elke dag gekonfronteer oor sy identiteit, oor sy posisie, oor sy stand in hierdie lewe. Roep Dawid nie uit in Psalm 23, die Here is my herder en niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na 'n plek is waar rus is, lei hy my heen. En hier is hierdie man op 'n plek waar daar geen weiding is nie. En as daar nie weiding is nie, kan daar nie vooruitgang wees nie. En as daar nie vooruitgang is nie, kan daar nie vir hom rus wees nie. Hy is vasgevang op 'n plek waar hy nie wil wees nie. Hy is gestak, hy het vasgehak, en hy kan nie die uitkoms sien nie, hy kan nie die toekoms bepaal nie, hy weet nie wat vir hom ingehou word nie, en al wat oorblij is, ek is maar soos 'n dooie hond, daar is nie vir my 'n toekoms nie. Maar weet jy wat, God het altyd 'n plan, en Godse planne is beter as my en jou pyn, Godse planne is groter as my en jou seer, God wil iets met jou doen, jy is kosbaar in sy oë, jy is vandag sy kind man, hy geroep, hy ken jou naam, hy sê, een mossie sal nie val, sonder dat God het weet, hy sê, jy is baie meer waard as enige mossie, hy ken jou, jy sit al vandag daar, verlam deur jou verlede, verlam, want jy weet nie, wat met jou gebeur het nie, dit was als buiten jou beheer, jy verstaan nie, hoekom is jy in die omstandighede nie, al was die tyd in my lewe, toe ek omhul was met omstandighede, wat ek nie kon verstaan, hoekom as 'n kind moes ek deur al hierdie dinge gaan nie, wat vandag verstaan ek dit, dit maak nie saak waardeur ek gegaan het nie, wat saak maak is, wat God daardeur bereik het in my lewe, omdat ek hom toegelaat het om dit te doen. Hy het my uitgehaal uit die modderslyk, hy het my opgetel van hierdie absolute warboel van my eie lewe, van my gedagtes wat heen gegaan het, wat weggehardloop het, die vernedering waardeur ek moes gaan, en al hierdie dinge wat ons getref het, kind van die Here, ek wil hê jy moet verstaan vanmôre, God kyk nie na dit nie, hy het my hart geken, hy het geweet, ek wil jou gebruik, hy het geweet, jy sal die moderator van hierdie kerk word, hy het geweet, jy sal die predikant van hierdie gemeente wees, ek het 'n roeping op jou lewe. Is jy vanmôre op die plek waar God jou kan gebruik? Het jy al gesê ja toe die Here jou roep? Het jy al gereageer op sy woord? Waar is hy? So nie net is daar iemand nie. Dis ver. Maar nou het ek 'n naam, ek het 'n persoon, ek het 'n iemand. Waar is hierdie mens? Waar is jy vandag? Waar is jy vandag? Vasgevang met pyn omdat jy nie kan koop nie. Vasgevang in dwelms omdat jy seer gekry het en teleurgestel is in die verlede. Vasgevang in armoede omdat dit die model was wat aan jou voorgehou was. Vernederd in 'n huwelik. Dit maak nie saak waar hy nou is nie. Hy het jou naam, want hy sê, ek ken jou, Mefiboset, nou by jou naam. Al wat jy moet doen is, jy moet reageer, jy moet kom, as die koning roep,
Jy moet agslaan op sy woorde. Die derde ding wat die koning doen is, en David het gestuur en hom laat haal uit die huis van Magis. Kan ek het so lelik geskryf, jy kan nie onthou wat ek hier staan nie, maar die ouse naam is iewers. Magir, dink ek, sy naam is Magir. Hy het nie gegis nie, hy is 'n gir. En wat 'n huis was hy? In Lodebar. No pastures. Geen weiding. Maar hy sit binnen in die huis van Magir. Is gelyk aan salesman. Uitverkoop deur die lewe. Want hy kan vir homself nie veel doen nie. Dit kos hom 'n prys. Maar die Bybel sê, en die koning het gestuur om hom te gaan haal. Hy het my vandag gestuur om met iemand hier te praat. Hy het my gestuur vandag met jou te deel. So 'n bietjie van my eie lewe. Maar om vir jou te sê, kom. Jy kan nie langer bly waar jy is nie. Jy kan nie so stikken voortgaan deur die lewe nie. En die oneer en shame waarin jy vasgevang is. Kom. Ek wil dit breek. Daar was 'n tyd in my lewe toe ek 'n jong seun was en verpletter was deur omstandighede. Wat dan nie wel van haar man vir my gesê het, kom, raak vry, kom. Dan wel, dalk het ek nog nooit vir jou gesê dankie nie. Maar ek wil vandag vir jou sê dankie, dat jy en om just daar was, en Steven, en justice, wat haar jong seun gesien en gesê het, kom. Daar sal altyd iemand wees. Want God stuur mense. Hoekom? Want jy is dier gekoop deur die bloed van die lam. Mephiboset, the speller of shame. Haar breek 'n dag in Mephiboset se lewe aan, waar God se plan vir sy lewe in werking tree. En hierdie plan wil ek in 3 woorde opsom, of in 3 sinnetjies. Wie is hy? Waar is hy? Gaan sê vir hom, ek roep hom. Jy sien die oomblik toe Mephiboset met God se geregtigheid in aanraking kom, word sy shame, sy confusion, sy doubt in een oomblik verdryf. En ek gebruik die Engelse woorde, want dit sê wat dit is. Let op sy reaksie. Wie is ek? Ek is minder werd as 'n dooie hond. Let op David se woorde. Let op David se belofte. Hy sê vir Mephiboset nommer 1, moenie vrees nie, moenie bang wees nie. Nommer 2 sê vir hom, ek wil jou koning wees. Die derde ding is, ek wil jou grondgebied wat jy verloor het teruggee. En die vierde ding is, ek wil jou voorsiener wees. Jy kan elke dag
aan my tafel kom sit, met my kom praat, met my kom deel, jou lewe voor my kom met my eet daar waar ek in my koninkryk sit. Mefiboset, in een oomblik, hoor my mooi, in een oomblik verander hier die shame en word het weggedryf door die genade van die koning. Door gerechtigheid en wit. Misschien het die lewe jou iewers langs die pad laat val toe jy nog klein was. Misschien het die mense jou skade aangedoen. Misschien voel je vandaag niks waard als gevolg van die omstandigheden waarin je groot geword het of verval het. God sê vanmorgen vir jou, ek wil jou verlede uitwis. De spel, ek wil het wegvat. Moet nie vrees nie. Ek wil jou koning wees. Ek sal jou voorziener wees. En als je komt, kan je elke dag aan die tafel kom sit en my persoonlijke teenwoordigheid jou lewe deurbring. Is daar vanmorgen iemand in die kerk wat verlam is door jou verlede? Iemand wat vanmorgen sê, als hande wat opgaan, kom ons buig ons hoofd in aanbidding. Als nog hand wat opgaan, is dan nog iemand wat sê, ek is verlam door my verlede, as baie hande wat opgaan. Verlam door my verlede, is dan nog iemand, als nog hand wat opgaan, is dan nog iemand vanmorgen. Die Heere sê, hele kan maar dat sak, ek wil jou vry maak. Is daar nog iemand wat ek kan sien, sê die Heere? Waar is hy? Gaan haal om, want ek wil jou vry maak. Ek wil jou God wees. Ek wil jou koning wees. Ek wil jou voorziener wees. Ek wil, hey, jy moet verstaan, in my is jou gisters weg. Jy het niet geword in Jezus' naam. Is daar dalk nog iemand wat sy hand nie op was nie, wat sy hand net vannacht wil opsteken laat sak, om te sê, ek wil ingesluit wees, daar is nog hand, daar is nog twee, drie hande wat opgaan, daar is nog hande wat opgaan. Ek wil ingesluit wees by hierdie gebed. Kan ons op ons voete staan, allemaal van ons asseblief. De speller of shame, jou oneer, alles die van God is nie, sal in 'n oomblik verdwyn as jy 'n ware oorgawe tot die Here maak. Julle wat julle hande opgesteek het, wil julle nie julle hande net uitsprei na die Here toe nie. Vir hom sê, Here, hier is ek, hier is ek. Vader, dankie. Ons kan nie langer die produk van ons verlede wees nie. Maar U het gekom om ons vry te maak, omdat U 'n verbond met ons het, in Abraham, ook in David. En U het gekom om ons koning te wees. U het gekom om na ons te soek, terwyl ons verlore is. U het gekom, Hemelse Vader, om guns aan ons te bewys. U het gekom om ons by ons naam te roep. U het gekom, Hemelse Vader, om ons vry te maak, om ons koning te wees. U het gekom om ons voorsiener te wees. U het gekom, Hemelse Vader, om ons te verlos van die pyn van die verlede,
van die uitverkoop deur hierdie wêreld, van die verliese van ons leven wat ons gelei het, omdat iemand iets aan ons gedoen het, en ons deur die toedoen, Hemelse Vader, toegelaat het, wat ander mense vir ons sê en aan ons gedoen het, om daardeur beheer te word. Ons het slawe geword van ons omstandighede, maar hy sê daar in die boek van Korintiërs, die 7e hoofstuk vers 23, julle is dier gekoop, jy kan nie 'n slaaf meer wees van die mens nie, vandag het ek jou vry gemaak, jy moet Christus dien. En Here, nou kom ek in hierdie oomblikke en ek wil elke hand wat opgesteek is, elke persoon wat vrymoedigheid geneem het na u toe opdra, en ek wil bid, Hemelse Vader, dat u met hulle sal wees. Ek wil vra dat u hulle in hierdie oomblikke sal roep en dat hulle sal reageer. Here, Mefiboset kom, hy kruip nie langer weg nie, hy kom voor die koning, maar hy is bang, in die Bybel sê, hy het hom diep neergebuig voor die koning, en hy het gesê, my Heer, hier is u dienaar, en Hemelse Vader, maar hy kon nie verstaan hoekom God hom raak gesien het nie, hy kon nie verstaan hoekom David iets goeds aan hom doen nie, want hy is nie gewoon dat iets in die lewe wat goed is met hom gebeur nie, en in daar die oomblikke Hemelse Vader word hy bewus van die genade van David, en so word ons bewus van die genade van Christus. Here, dis nie wat ons was nie, dit is wie ons in Christus geword het, en vandag wil ek bid, dat die heerlikheid en die genade van God op ons rus, en elke persoon wat sy hand uitgesteek is, Here, hulle wat op die media platforms hierdie boodskap sal luister, naar daar waar hulle is, dat hulle nou op hulle knieën sal gaan en die Here se aangesig sal soek en sê, Here, ek buig my diep voor u neer. Here, ek is hier om u te dien. Ek is hier, Hemelse Vader. Ja, ek voel soos 'n hond wat dood is. Ek voel niks werd nie, maar Here, u roep my om aan die tafel te kom sit. En vandag wil ek bid, Here, dat ons aan die tafel van die Here sal gaan sit waar ons hom kan sien van aangesig tot aangesig, waar ons sy volheid kan ervaar, waar ons sy liefde kan beleef, Here, waar ons kan kom en hom kan sien in die volheid van sy krag en verstaan, Here, dis nie van waar ek kom wat belangrik is nie. Wat belangrik is, is dat ek die koning van alle konings ontmoet het, en sy naam is Jesus Christus, en hy het my vrygemaak van my sonde. Here, wees ons genadig in hierdie tyd, en lei ons elke dag op hierdie weeksdag wat voorlê, om te verstaan dat u het gekom om ons te lei na weivelde waar rus is, Here. En daarom bid ek in hierdie oomblik en ek vra, maak ons los van ons gisters. Breek die bande van menslike woorde, van menslike dade, van onvergifnis, gesindheid, van wraak in ons hart. Breek die woorde van wegkruip, Hemelse Vader, iewerster in Lodebar. Help ons, Hemelse Vader, in die huis, in die huis van diegene wat ons wil uitverkoop, Here, in Jesus se magtige naam. En Here, ek dank u daarvoor, dat jy in hierdie oomblikke Vader mense se hartseer wegneem, dat jy hulle verlede in hierdie oomblikke weg laat breek en verdwyn, dispeller of confusion, dat jy aan ons hoop gee, omdat jy gekom het in Christus om ons met jy te versoen, dat ons saam met jy aan tafel kan gaan sit deur die bloed van Jesus Christus. Ons loof u en ons eer u, ons aanbid u daarvoor. Sal u, Here, die naprediker wees van hierdie woord, is my gebed in Jesus se naam. Amen.